8 Oktober, ons bly in Christus, die lewende wynstok. Ons is die lote. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. Johannes 15, vers 5. Ons het niks, ons is niks, tensy ons van Jesus Christus deeg ontvang nie. Totdat die hart onvoorwaardelik aan God oorgegee is, bly die mens nie in die ware wynstok nie, en kan hy nie in die wynstok bloei en gesonde trosse dra nie. God sal nie die minste vergelyk met die sonde tref nie. As hy dit kon gedoen het, sou dit nie nodig gewees het dat Christus in ons wêreld kom ly en sterf het nie. Geen bekering is eg wat nie sowel die karakter as die gedrag verander van diegene wat die waarheid aanneem nie. Die waarheid werk deur die liefde en reinig die siel. Ons belydenis is waardeloos tensy ons in Christus bly. Want ons kan nie lewende lote wees tensy die lewenshoedanighede van die wynstok in ons oorvloedig is nie. In die opregte Christen sal die karaktertrekke van sy meester gesien word. En as ons die bekoorlikhede van Christus in ons lewens en karakters weerspieël, het die Vader ons lief, net soos hy sy seun lief het. As hierdie voorwaarde vervul word in diegene wat bely dat hulle die teenwoordige waarheid glo, sal ons 'n vooruitstrewende kerk sien, want die lidmate daarvan sal nie vir hulle self lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het, en hulle sal floreer as lote van die lewende wynstok. Die wortel van die boom dien 'n dubbele doel. Met sy hegranke moet hy aan die aarde vashou, terwyl hy ook die nodige voedsel inneem. So is dit met die Christen. As hierdie eenheid met Christus, die onderstam, volkome is, as hy voedsel uit hom put, ontvang hy strome van geestelike krag. Kan die blare van so 'n loot verwelk? Nooit. Solank as wat die siel na Christus reik, is daar weinig gevaar dat hy sal verwelk, afval en vergaan. Die versoekings wat soos 'n storm kan aankom, sal hom nie ontwortel nie. Die ware Christen se beweegredes het al ontstaan in sy diepe liefde vir sy heiland. Sy liefde vir sy meester is eg en heilig.